Lok die Afrika-son, lekker biltong en keiers om die kampvuur werkelijk soveel Suid-Afrikaners wat die land verlaat het weer terug. Tanya Heinz kyk na syfers van Statistieke Suid-Afrika wat wys al hoe minder mense wat die land verlaat, kom vestig hulle weer op tuisbodem. Die verkiesing is oor minder as 2 maande. Wat is verskillende politieke partye se standpunt oor die voortgesette uitbetaling van maatskaplike toela? Ons vind uit. Mizaan Hatting gesels met Piet Viljoen oor die voortslepende sage tussen Piet en sy bekende vrou Mel en die skoonheidsmagnaat Tammy Taylor. Hulle praat ook oor Mel se rol in die telenovela Diepe Waters en haar deelname aan 'n internationale Housewives reeks. Die musikant Peach van Pletsen het die klankbaan vir die gewaagde Showmax reeks Wyfie behartig. Hy gesels met Leonie Besuidenhout oor die klankbaan en die oorweldigende reaksie op sy eie trefferalbum. Lees dit en natuurlik nog baie, baie meer. Alles op 6 en 7 April net hier op Marula Media. Stuur gerus nuuswenke na nuus by marulamedia.co.za en geniet die naweek.